Bayi omi, na bayi is vrede. Ek wil altyd na bayi aan u bly. Hemelse Vader, dankie dat ons u woord kan kom oopmaak om u stem te hoor, wat soveel belangriker is as duisende stemme in die wêreld. Soveel belangriker is as 100 opinies in die kerk. Om by u te hoor. Here, maak ons mense wat bereid is om te luister en te verander. Vanavond is weer een les wat ons dalk baie goed ken, maar nie baie goed doen nie. En so Here, dankie dat u vir ons deur hierdie pad met Thessalonisense gestap het, laat ons eers kon verstaan dat daar krag beskikbaar is in u om te kan verander. Dat u nie net vir ons vra om dinge te doen wat onmoontlik is nie, maar dat u vir ons verander het, dat u ons wedergebore gemaak het, dat u Gees kragtig in ons werk, sodat ons geen verskoning het om aan u woord gehoorsaam te wees nie. En so ons sê dankie daarvoor in die wonderlike naam van Jesus. Amen. As ons is hierso in ons reeks die 1 Thessalonisense stappie pad van woord en krag. So ek wil vir julle 'n vraag vra. Nou praat ons van die wêreld, almal op hierdie aarde. Hoekom breek mense reëls? Daar's baie redes, so jy kan vir my 'n paar noem. Vleeslike geaardheid. OK. Hoekom nog? Omdat hulle kan. Is lekker, ek is my eie baas. Niemand sal vir my sê wat ek moet doen nie. Sê weer? Kort paaie, so ek dink my, ek weet is die reël, maar my manier gaan beter wees, of gaan my by beter plek uitkry. Om gesag uit te daag is 'n belangrike een. Jy wil nie eintlik eers die verkeerde ding doen nie, maar jy wil nie die regte ding doen as daai jou vir jou sê jy moet dit doen nie. Ek sê altyd hierdie bordjie, as jy op die brug ry, het iemand al die bordjie gesien, van wat staan daar op die bordjie? Moenie van die brug afspring nie. Dink julle oor Desember, is daar meer of minder jong seuns wat afspring as gevolg van die bordjie? Verseker meer, want baie het nooit eers daaraan gedink nie, en gaan hulle, dis nou iets wat ek wil doen, en dan spring hulle af. So, gaat het verseker. Nou, die volgende vraag is, nou gaan ons in die kerk in, hoekom breek Christene Godse opdragte? Dis een interessante ene. Ons dink, ach, die Here se werk is om te vergewe. So ek kan eindelijk maar doen wat ek wil. Ek moet net jammer sê na die tyd. En soos Anton ook sê, dis ons gebore is, ons wil daar teen skop. Hoekom nog? Ons dink nie, God is regtig die baas nie. Ons is nog steeds die baas. So as hy iets sê, ok, dankie, dis 'n opinie, maar ek weet beter. Nou, een van die belangrikste take vir die lewe van 'n Christen is om die Bybel diep te bestudeer. So jy het jou Bybel hierso kyk in een kant, dan kyk jy na jou lewe, en as die twee nie ooreenstem nie, dan verander ek die Bybel nie. Dis wat mense wil doen. Nee, is seker nie regtig wat God bedoel het daar nie. Nee, as jy die Bybel bestudeer nie, bestudeer jy lewe, en jy sien daar is 'n verskil, dan verander jy jou lewe om by die Bybel aan te pas. Daar is 'n vers in 2 Korintiërs wat sê, aangesien ons hierdie beloftes het, geliefdes, laat ons ons reinig van alle besoedeling van liggaam en gees, terwyl ons met diep ontzag vir God ons heiligheid verwesenlik. Daar is 'n roeping wat die Here op ons lewens het as Christene, wat nie ons natuurlike manier is van dinge doen nie. Dis nie wat ons, as ons aan onsself oorgelaat is, wat ons sou doen nie. Maar omdat hy God is, verander ons en ons leef dit uit. So ek wil jou aanmoedig om jou Bybel so te lees. Weier om tevrede te wees met enige onbybelse gedagtes, onbybelse woorde en onbybelse dade. Nou soos ek gesê het, ons gaan vanaand na iets kyk wat ek dink vir bitter min van julle indien enige nuwe les gaan wees. Maar ek dink dis iets waarmee ons almal bietjie sukkel. En so dis dalk 'n goeie herinnering dat hierdie nie die 'n goeie voorstel van die Here is nie, maar 'n opdrag. En so die les vir vandag is vergeld kwaad met goed. Jy kan jou Bybel oopmaak, 1 Thessalonisense 5 vers 15, en voor Ria kom lees, gaan ons net gou saam bid. Ja Here, dankie dat ons die woord kan oopmaak, dat ons nie hoef te wonder oor hierdie dinge nie. En Here, dit raak, is my altyd so duidelik, dat hierdie woord is nie deur mense geskryf nie.
mense sou nie hierdie gesê het nie. Mense sou gesê het, haal uit jou vyand, wys hom wie's baas. Maar u is anders. U is die gans ander. Help ons om u stem te hoor en ook in daai gans andere lewe te lewe. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Sorg dat niemand kwaad met kwaad vergeld nie, maar streef altyd na wat goed is vir mekaar en vir alle mense. So, ons het nou weesliks in die kort opdragte, so dis kort en dis vinnig, maar dis levensveranderend. So hy praat daarvan, sorg dat niemand kwaad met kwaad vergeld nie. So met ander woorde, iemand doen kwaad aan jou. Nou die Griekse woord hier is die standaard woord wat vir baie dinge gebruik word. Enig iets wat basis teen God se wil is. Enig iets wat dade, woorde, intensies is, anders as wat God wil hê vir die lewe. In Engels sal dit byvoorbeeld nou evil wees wat hulle hierso sê. Een van die kommentators sê dis, it's bad with the intention of being harmful and damaging. So dis iemand wat dinge aan jou doen en die begeerte wat hulle het, is om jou seer te maak, om jou lewe vir jou moeilik te maak. En so die prentjie wat hy vir jou probeer teken hierso is, as iemand iets aan jou doen wat verkeerd is, en hoe gaan ek terug optree teenoor daardie ou? Nou, van wie praat hy hierso? Van wie praat hy, teenoor wie moet ek hierdie dinge toepas? Praat hy net van in die kerk moet ons so optree teenoor mense wat verkeerd aan ons doen, of die hele wêreld? Hoe weet julle dit? Want dis waar ek wil uitkom. Jy moet by jou huis hierdie vers kan lees en dit vir jouself kan sien. Dis nie net goed vir mekaar en alle mense, want baie keer wil ons dit doen. Ok, in die kerk, as die mense Christen is, dan is ek nog bereid om so op te tree, maar jy weet, die slegte ouens in die wêreld, ek het geen tyd vir hulle nie. Ek het geen begeerte om goed aan hulle te doen nie. Die vers is baie duidelik, hier is nie net 'n kerkopdrag nie, hier is 'n wêreldopdrag. En so nou wil ek jou vra, en jy moet eerlik wees met jouself, en miskien gaan jy eerlik genoeg wees om hardkop te praat. Wat doen jy gewoonlik as iemand se kwade aksies jou beïnvloed? En wat ons moet besef is, hierdie kwaad kan direk of indirek wees. So jy kan geaffekteer wees daardeur direk of indirek. Jy kan byvoorbeeld nie meer TV kyk nie. Die direkte kwaad wat maak dat jy nie TV kan kyk nie, is dat iemand by jou huis ingebreek het en jou TV gesteel het en daarmee weg. Nou is ek direk geraak deur hierdie kwaad en nou is ek kwaad vir die ou. Indirek is Eskom iewers maak 'n besluit en die krag is af en ek kan in elk geval nie TV kyk nie, al het ek 'n TV. So niemand by Eskom het gesit en gesê, ek wil nie hê Karel J moet TV kyk nie, so kom ons breek die stasie. Maar dis nog steeds kwade aksies wat my beïnvloed. So, noem bietjie vir my, hoe tree mense natuurlik in die verkeerde manier op as daar kwaad teenoor hulle gedoen word? Kwaad vir jouself? Murmureer? Doen kwaad terug? Skryf lang briewe op Facebook, ja? Ja, vervloek, stil of hard. Nou, dit is nog een baie kalm, ek wil nou nie sê wit westerse manier om dinge te doen nie, maar daar is ander maniere wat mense in die land hierdie dinge doen, as hulle kwaad is, dan breek, brand af. Nou, ek sê nie, dis swart mense, wit mense nie, asseblief. Daar is genoeg wit mense wat skade doen en alles. Maar dit, baie keer gaan dit meer as net gedagtes. As jy seer gemaak het, gaan ek jou terug seer maak. As jy in my kwaad gedoen het, wil ek hê, jy moet voel. Ek wil nie net hier by myself sit en kwaad wees nie. Jy moet voel. Nou, toe ek op universiteit was, ek was in Universiteit van Pretoria, het ek my BSc graad gedoen, en almal sal vir jou kan sê, die beste koshuis is Mopani. Tot Johannes gaan het vir jou sê, hy kon nou self hier daar uitkom nie, hy moest nou in Taibos wees, maar Mopani is die beste koshuis, en ek het in die kamer waar ek gebleid het, ek so afgekyk op die parkeerarea. En in my eerste jaar was daar 'n senior wat my lewe hel gemaak het. Een of ander rede het hy net besluit, dis sy stokperkie vir hierdie jaar om my lewe hel te maak. En my venster het so uitgekyk waar sy kar parkeer is. Dan het ek begin planne maak. As ek nou 'n klein klippie in sy wiel indraai, dan gaan sy wiel pap word en kan hy nie klas toe gaan nie.
Maar dis nie goed genoeg nie. Ek moet sy examenrooster kry. Laat ek kyk wat sy daar hy toeskryf, want hy gaan 11 van die klas doen nie, dat gaan nie veel help nie. Maar wanneer hy nou moet gaan toeskryf, gaan ek hierdie in sy wiele sit, laat sy wiel afblaas. Nou, die goeie ding is, ek het dit nooit gedoen nie, was ek skuldig. Maar ek het niks gedoen nie. Is gedagte is ons nie dade nie. Nou, julle ken julle Bybels goed genoeg, ek hou daarvan. Die Here sê, of jy dit dink en of jy doen, is jy self vir hom. Dis nog bietjie erg. So baie keer, dan kyk ons na hierdie vers, en sê ons, ach, maar ek is nie skuldig nie, want daai ou het my regtig seer gemaak. Ek het hom nie seer gemaak nie. Ek het net woedende gedagtes gehad. Dan jy sê die Here, o, is jy nie skuldig nie? In die huwelik, hoe vergeld mense kwaad met kwaad? Hierdie persoon het jou seer gemaak, wat doen mense gewoonlik terug? Jy beklei? Stilstype. Baie keer besef jy, jy is nie die party wat fisies hierdie geveg kan wen nie, so dan vat jy fights aan op ander maniere. Stilstype. Allerhande sulke dinge om kwaad, jy wil die ou terugkry. Jy moet seer kry. So wat ons dadelijk moet besef is, wat jy wil doen in hierdie situasie en wat jy moet doen, gaan nie noodwendig jyselfde wees nie. Selfs as jy kind van die Here is, selfs as jy gered, daar is nog hierdie vreeslikheid van jou wat terugkom as iemand jou regtig seer maak. En so nou vraag ons, hoe moet ons reageer? Die tekst sê twee dinge. Dit sê eerstens wat ons nie moet doen nie en wat ons moet doen. Dit sê sorg dat niemand kwaad met kwaad vergeld nie. So die eerste ding wat jy moet doen, is om jouself te stop om te sê, ek gaan nie die tree gee, wat maak dat my gedagtes dink, hoe kan ek die ou terugkry nie. Dit gaan ek stop. As hierdie ou kwaad aan my doen, gaan ek myself nie toelaat om te sê, maar nou verdien jy om ook swaar te kry nie. So die eerste ene is een, wow, dis nie wie ek gaan wees nie. En die tweede ene is om te streef na wat goed is. Is op 'n baie interessante manier gesê. Hy sê nie, doen goed nie. Hy sê streef om goed te doen. Nou, daar is hele paar dinge wat dit vir ons sê. Streef is hierso die idee dat jy baie moeite doen met die doel om goed te doen. So in die eerste plek sê dit, en dit klink so verkeerd, jy het nou moeite gedoen om kwaad aan my te doen. Ek gaan nou moeite doen om te dink hoe ek goed aan jou kan doen. Ek gaan nie my dadelike reaksies volg nie. Ek gaan nie my natuurlike reaksies volg nie. Ek gaan bietjie terugstaan, diep asemhaal, seker maak dat ek nie kwaad met kwaad vergeld nie. En dan begin ek begin dink hoe ek goed aan jou kan doen. Die volgende ding wat het ook sê is, jy gaan nie altyd goed kan doen nie. Jy gaan streef om goed te doen, maar in die situasie gaan daai ou dalk jou nie eers toelaat om die goed te doen wat jy wil doen nie. Maar jy moet jou best probeer om goed te doen. Nou die vraag is, wat beteken het om goed te doen? Te vergewe, dis 'n belangrike een. Bid vir hom en seën hom, ja, Louis? Nie dink daaraan nie. Is om goed te doen, om vir daai ou te gee wat hy wil hê? Hoekom nie? Jy moet hom ons lekker laat voel. Goed is nie lekker nie. Dis twee verskillende dinge. So jou situasie, jou in hierdie situasie, is my gedagtes nie oor hoe kan ek hierdie persoon sy lewe die lekkerste maak, dat hy 'n goeie lewe kan hê nie. Dis nie wat dit sê nie. Dit sê, wat kan ek doen om goed in hierdie situasie te doen? Die teenoorgestelde van wraak. Hoe kan ek goed laat seëvier? Nou goed is liefdevol, genadig, vergewend, uitreikend, nie selfgedrewe nie. Maar goed kan ook wees om die polisie te bel. Goed in die situasie kan wees, hierdie ou moet gestop word. Ek gaan nie persoonlik wraak neem nie. Maar ek moet sorg dat in hierdie situasie God se wil geskied. Dink jy God se wil is dat sleg moet aanhou en aanhou en aanhou? Nee, die waarskuwing is nie, hier is nie om op te staan vir wat verkeerd is nie. Die waarskuwing hier is teen wraak,
teen om myself te bevredig deur die ander seer te maak. Nou op hierdie oomblik vra mense altyd. Maar wag so 'n bietjie. Ek verstaan nou hierdie goed en wel, maar wat van my? Wat van my wat seer gekry het? Moet ek het nou maar net los? Ek het hierdie ou of vrou of persoon of organisasie of iets het uit hulle pad het gegaan om my lewe hel te maak. En ek moet sê, nou dat ek al 12 jaar met hierdie kerk stap, ek weet van stories in hierdie kerk dat jy nie kan dink hoe iemand mense so seer kan maak nie. Moedswillig seer moet maak. En dan voel het asof jy wil sê, so, Here, moet ek nou maar net vergeet. Is hierdie nou nie belangrik nie? Nou, nee, dit sê nie dit nie. Want het sê, ons moet werk vir gerechtigheid eerstens. En tweede ding wat hy sê is, verse soos hierdie, geliefdes, Romeine 12 vers 19, moet nie julle wreek nie, dis wat ons nou net oor gepraat het, maar laat ruimte vir die oordeel. Daar staan immers geskryf, aan my kom die wraak toe, ek sal vergeld, sê die Here. So wat in hierdie, as daar baie sleg teenoor jou gedoen word, dan sê die Here vir jou, moet niks terug doen nie. Hy sê nie, hier is so onbelangrik, kom oor jouself, vergeet daarvan, gaan aan met jou lewe nie. Hy sê, hierdie is so belangrik, dat ek iets daaraan wil doen. Jy is nie die beste persoon, om in hierdie situasie op te tree nie. Want jy kom uit seer, jy kom uit woede, jy kom uit wraakgedagte. Jy is nie in staat om hierdie situasie reg te hanteer nie. Maar hierdie ding is so belangrik vir die Here, dat hy sê, kom uit die pad, dat ek iets daaromtrent kan doen. En daar's twee dinge wat die Here gaan doen. Een van twee dinge. Die eerste ding is, hy gaan hierdie persoon hopelik op sy knieë bring, waar hierdie persoon ook vergifnis vra. Waar hierdie persoon ook tot inkeer kom, net soos ons allemaal het om te sê, ek is verskriklik jammer wat ek gedoen het, vergewe my asseblief. Dis beste plan. Maar hierdie tekst sê vir ons, as daai persoon weier, en anhou sleg doen, en sleg doen, en sleg doen, en hy maak sy oë toe, en hy maak het oop voor die Here, dan sê die Here, dis tyd vir oordeel. Dis tyd, jy het my mense seer gemaak. Jy het my kinders seer gemaak. So, moenie dink die Here sê, dis nie belangrik as hy sê, moenie wraak neem nie. Hy weet net, wraak gaan nie die situasie beter maak nie. Dit gaan het slechter maak. Nou, ek weet, soos ek laas keer ook gesê het, die mooiste vir my van al hierdie lesse, is dat Jesus vir ons weer herinner wat hy vir ons gedoen het. Hy het dit vir ons gedoen, daarom sê hy, doen julle dit nou vir ander. Ons was rebelle teenoor hom gewees. Ons het hom gehaat, ons het uit hierdie plek gekom, waar ons kwaad aan hom gedoen het. En hy kon baie makkelijk opgedaag het en gesê het, sy, snij die lijn, gooi allemaal in die hel, einde van die story. Sy dit regverdig gewees het? Ja, dit sou. Hy kon wraak, hy kon kwaad met kwaad vergeld het en het sou regverdig gewees het, want hy is regverdig. Maar hy het gekom en gesê, hoe kan ek goed doen in hierdie situasie? En die goed was om ons op 'n pad te bring, waar hy die prys betaal aan die kruis, en ons dan uitnooi om vergifnis te, tot op punt van vergifnis te kom, en deel te hê van sy redding. Dis 'n goeie plan, dat dit nie sommer net gebeur nie. En dieselfde met ons, as iemand sleg teenoor ons doen, moet ons ook daai pad dink van streef na moeite doen, hoe kan ek goed in hierdie situasie doen? En die grootste goed is om gered te word. En so wat jy jouself moet afvra, as kwaad teenoor jou gebeur, is die Here besig om iemand in jou lewe te bring wat gered moet word? En dis hoe hulle ingekom het. Hoe gaan ek hulle uitstuur? Gaan ek hulle met haat en wraak uitstuur? Of gaan ek goed doen? Nou, een van die pastore wat ek geken het, hy is nou so paar jaar oorlede. Nou praat ek van so 20 jaar terug, toe hy een verskrikkelike groot rugoperasie gehad. En ek dink soos die eerste tweede dag na sy operasie, wat hy nou weer terug was by die kerk, en toe begin hy nou huisbesoek doen, en hy gaan doen besoek by een familie in die kerk, en terwyl hy daar so is, toe kom daar gewapende rowers in, en hulle hou allemaal aan met gewere, en hulle sê vir hom, laai die kar. En hy moes die swaar teefies dra, dat sy rug weer helemaal opgekrok was daarna, as gevolg daarvan.
En wat toe gebeur het, ek weet nie, ek ken nie die story helemaal hoekom het so uitgewerk het nie. Maar een van die ouwens wat betrokken daar was, was die ouwe die kar bestuur het om weg te kom. En hy het begin vir hierdie ou keier in die tronk. Hy het vir hom gaan keier. Nou, ek wil jouself nou eerlijk afvra, gaan dit jou eerste reaksie gewees het na hierdie ding? Ek wonder waar die ou in die tronk is, dat ek vir hom kan gaan keier en vir hom liefde wys. En hy het vir hierdie ou begin keier, hom leer ken, hom van die Here vertel, die ou is gered in die tronk, die ou het radikaal tot bekering gekom, hy het theologie begin swat, en toe, 5-6 jaar later, toe hy vrygelaat word, toe preek hy een keer by die kerk. Nou dink jy, hoe anders het kon gewees het, as die pastoor gesê het, jy het my leven verwoes. Ek het hierdie hele pad gegaan van my rugoperasie, as gevolg van jou, is ek nou weer terug by punt nul. Jy is een vieslike mens, wat vieslike dinge doen, om mense te beroof en hulle aan te hou, ek wil niks met jou te doen nie. Maar hy het gegaan na hierdie vers en gesê, kom ek streef daarna om goed te doen. En die uiteinde was goed. En dis waarmee ek jou wil los vanavond, want dit is waar ons rarig ons koppe om moet kry. God gaan nie hierdie dinge sê, as het nie so werk nie. Hy sê dit nie somme net nie. Hy weet, dis baie keer wanneer mense bereik word, wat nooit kan bereik nie. Want hulle is al ewig besig om kwaad te doen, en almal is al ewig besig om kwaad terug aan hulle te doen. En dan kom iemand soos 'n lig in haar situasie en dan sê, hoe kan ek goed doen hierso? En of het nou so groot soos 'n huisrower is, en of het tussen jy en jou vrou is, of jy of jou kind, of jou werkgever, of jou werknemer, iemand wat kwaad vir jou doen. Soos ek sê, weer eens, of direct of indirect. Baie keer besef die persoon nie eers hulle doen kwaad aan jou nie. Hulle gaan net aan met hulle lewe en hulle slegte keuses en jy kry swaar as gevolg daarvan. Maar om te sê, in hierdie situasie van waar ek kwaad ervaar, wat wil die Here hê, moet ek doen? Kom ons bid saam. Here, ons wil dankie sê vir u woord en joh, ons het die gees nodig om hierdie te kan doen. Want dit is so onnatuurlik. Dit is so anders as hoe die wêreld werk. Dit is so anders as wat ons vlees vir ons het. Dit is so anders as wat ons om ons sien dinge gebeur. Heer, maar ek wil dankie sê vir die kwaad wat om ons is. Want daar is soveel geleenthede om goed te doen, wat daar dalk nie sou wees nie. Ons sê nie dankie vir die kwaad nie, maar ons sê dat dankie ten midde van die kwaad daar goeie dinge kan gebeur. En so Heer, ons wil vra dat u daai breinverandering in ons doen. Laat ons anders dink oor die lewe. Dat ons nie net dink van hoe kan ons mense terugkry, hoe kan ons kry wat aan my behoort, hoe kan ek mense laat voel wat hulle aan my gedoen het nie. Maar dat ons die voorbeeld sal volg om te sê, hoe kan ons goed doen? Hoe kan ons mense by u kry? Hoe kan ons lewens verander? En so Here, help ons deur die krag van die Gees en die woord om dit te kan doen. Ons bid dit alles in die wonderlike naam. Amen. Nabij is vrede.